Die Nama Khoi mense wil graag die grond besit waar hulle voorvaders geboer het en begrawe is. Dit sluit diamantvelde in. Maar een stamlid is skepties. Wat sal ek maak as jy so kom, die government gee die grond, hoe moet ek wat maak? Moet ek net handjies, ja, dis my grond, dan is klaar. Hoe nou? Die grond moet bewerk, die Bybel sê bewerk en bewaar en bewoon. So dit moet 'n gesamentlike mense wees, hulle moet inkom en help. Honderde miljoene rand van belastingbetalers se geld is glo in Springbok op mislukte munisipale projekte gemors. Die Nama Khoi munisipaliteit staar nou minstens 3 hofsake in die gesig omdat inwoners genoeg gehad het van voortsleepende probleme. Die huidige ANC munisipaliteit sê egter die beweerde korrupsie het voor 2014 plaasgevind, toe die raad deur 'n koalisie tussen die DA en Cope beheer is. Die munisipaliteit verwelkom die Valke se ondersoek. Buiten die hofsake het AfriForum ook klagte teen die munisipaliteit aanhangig gemaak oor die storting van rou riool. Net hier voor my in die straat het hierdie week al 2 keer die riool oorgeloop. So, ek meen, dis 'n daaglikse ding dat sekere buurte sonder water is as gevolg van pypbarste. Die riool loop op 'n daaglikse basis oor. Elektrisiteit is ook, kom ons sê, op 'n weeklikse basis af, buite load shedding. So, en nou praat ons nog eens van die paaie nie. Op 'n Vryheidsdag-byeenkoms van die DA in Nababeep, noord van Springbok, het jong mense gesê hulle hoop die party se beloftes oor werkskepping sal verandering bring. Omdat baie van ons jongelinge vroeg nou die skool verlaat, daar's baie wat vroeg swanger raak en op die einde van die dag sit jy mos nou sonder opvoeding. Hulle moet 'n program vir ons uitwerk waar hulle die mense sonder opvoeding ook werk gee, verstaan jy? Want hulle soek nou net geletterde mense en ons wat nou niks het agter ons name nie, of ons beteken nou niks vir hulle nie. Maar ons is eintlik baie talentvol, soos ons wil nou ons eie haarsalon begin, ons is baie goed daarin. Sien jy hare doen, net laat ons ook kan raak gesien word. Ek is goed daarin. Gee my prys daarvoor, verstaan jy? Nadine Tron, eNuus, Springbok.